Okay. 7:02. So laat ons begin. Okay, ons begin. Boodskap vanaand. Have faith in God. Have faith in God. As baie goed dat 'n mens in kan vertrou. Die Bybel sê nie op 'n arm van 'n man vertrou nie, maar jy moet op God vertrou. Nou, jy kan geloof in jou geloof hê. Of jy kan geloof op God hê. Jy kan geloof hê op die hoeveelheid geloof wat jy het. Verstaan, want die Bybel sê jy het nooit 'n mosterdsaadjie se grootte van geloof nodig om 'n berg te skuif. Nou wat die Here vir my geleer het van die mosterdsaadjie, is dat as jy net een skrif het wat jy opstaan, wat jy in vashou, dat die Here sal voorsien in al my behoeftes volgens sy rykdom. En jy maak dit jou rots, en jy hou vas daaraan, en jy maak dit soos 'n anker vir jou, is dit jou mosterdsaadjie. Dis genoeg vir jou om 'n berg te skuif. Maar daar moet nie doubt wees. Jy sien, as jy jou geloof opkry, moet jy ontslaa raak van jou ongeloof. Nou, dis die ongeloof wat die geloof steel. Want dis wanneer jy negatief en positief praat, wat jy nie iets kry nie. So raak sommer net 'n bietjie ontslaa van al die negatief, sodat die positief kan begin regtig staan. Dis die double-mindedness wat 'n ou probleem gee. Dis in twee minds. En dit is moeilik, want jy is in die natural en jy is in die spirit. En jy is in die vlees en jy is in die gees. Né? En jy moet heeltyd onderskei wat gaan hier aan hier om my en wat is besig om te gebeur sodat ek in die spirit kan bly. Dis nogal 'n art of, jy weet, 'n work of art. En dit is waar ons moet regtig 'n wag vir ons mond probeer kry en regtig vas staan op die woord van God en om release. En jouself ook omkring met mense wat so glo, wat vir jou kan help oor die nou praat jy lewe oor. Nou is jy besig om hom te kus. Nou is jy besig om God se anointed te touch. Nou is jy besig om aan te jaag. Dis nie wat ons glo nie, dis nie wat ons release nie, dis nie wat ons sê nie. So maak daai reg, repent. En natuurlik, repent is maklik, want Jesus het klaar betaal. Vergewe my Here, vir al die dood wat ek gespreek het oor hierdie besigheid. Vergewe my Here, die dood wat ek oor hierdie verhouding gespreek het. Vergewe my Here, die dood wat ek oor hierdie kind gespreek het. Vergewe my Here, dit wat ek alles gesê het. Al die ongeloof. So ek wil die ongeloof uitkry, sodat die plek skoon kan kom, dat ek kan beginne regtig results kry, want ek gaan daai results nodig hê. En in die laaste dae is dit net moeiliker. Die goeders wat Suid-Afrika deurgaan, dis in your face. Jy moet sterk wees, om te kan die goeders, die berigte en goeders sien, wat mense release, oor die beloved country. Dan moet jy daar 'n ander berig uittrek. Nou, if my people that are called by my name humble themselves and pray, I will heal their land. Jy moet hom plak oor daai berig, en sê, dit is wat ek glo. Hierdie ding sê hierso, is nie 'n manier nie, ons gaan val, wat ek plak daai berig oor. En ja, toe ek nou vir die Here vra waarom oor te praat, sê die Here vir my, dis 5. Ons moet geloof, meer geloof kry. Verstaan jy? En hoe jy meer geloof kry, is meer revelation, meer knowledge, en sodat jy meer het om te kan release. Jy release dit met jou mond, jy ontvang dit met jou hart, en jy release dit met jou mond. Jy mediteer op, jy dink daaraan, yes, dit is nogal awesome, if my people that are called by my name, wow, wat beteken dit? Called by my name, God's children, okay? If they humble themselves, wat is dit nou? Humble themselves, oh? So, jy gaan mediteer op, al die ding uit mekaar uit, en werk om, soos jy 'n deegie sal kniel, verstaan jy? En jy werk op, en jy kry die ding dat hy vir jou begin oopgaan. Nou, humble yourself under the mighty hand of God. In due time, He will exalt you. Dis wat die Bybel sê, humble yourself. Kom onder daai in, sê Here, U weet beter. Ek kan nie sê nie, U is die God van gister, vandag en tot in al die ewigheid. Ek kan nie sien wat U sien nie. Ek vertrou liewer op U, en ek gaan op die agtersitplek sit en met my karretjie speel, want ek kan nie uit die vooruit uitkyk nie. Dis te rof. Ek gaan net hierso sit. Nou ek lees vir julle
uit die boek van Jona 1 uit. So the Lord gave a message, vers 1, to Jonah. Get up and go to the great city of Nineveh. Announce my judgment against it because I have seen how wicked its people are. Right? En dis nou maar amazing dat God hom nou stuur om te gaan announce my judgment. En God het altyd hierdie ding van, as hulle net sal hoor en repent, dan sal ek hulle land gesond maak. As hulle net gaan hoor, dat ek hulle sien, hulle aanjaag, en draai weg van dit af, en sak en as, en ek is jammer, en ek vergewe my Here, dan sal ek hulle heal. Okay? Sien jy dieselfde boodskap hierso, wat hy vir Jona gestuur het. Maar Jona was bang, en hy het besluit, nee, hy gaan nie daai doen nie. Hy gaan, waar die Here vir hom gesê het, hy het vir hom gesê, but Jonah, okay, announce my judgment against them because I have seen how wicked its people are. But Jonah got up and went in the opposite direction to get away from the Lord. Okay? Hierso bo in vers 1, get up and go to the great city. But he went down. Okay? But Jonah got up and went in the opposite direction. He got away from the Lord and went down to the port of Joppa. Sien jy? Afgegaan. Nou hierso kan ons nou sien, as jy jou rug op God draai, as jy in ongeloof val, gaan jy weg van God af. Okay? Hier kom 'n downness. Okay? 'n depressie, hier kom 'n donkerte wat vir jou voor lê. Want hy het nie net afgegaan tot by die hawe nie. Hy het ook in die boot ingegaan en nog meer af in die walvisse maak ook nog in. Verstaan? En as die Here jou geroep het en jy draai jou rug daarop, dan gaan dinge begin suid vir jou gaan hoor. Self, it's going self, right? En wat God vir jou geleer het en wat God vir jou gewys het al klaar, hou hy nie teen jou nie, maar hy hou jou verantwoordelik om daarmee te werk. Hy leer jou hoe om te praat en dan luister hy, dan wag hy. Dan sê hy, okay, well, jy het verkeerd gekies, dan gaan ons bietjie af. Okay. En so toe hy op hierdie skip geklim, verkeerde skip. Nou, julle ken die res van die storie. En toe het die Nineveh hulle self ook gerepent, weggedraai van evil af. Hulle het gegaan en gaan vas en vir die Here jammer gesê, en die Here het hulle nie gedestrooi nie, soos wat hy gesê het hy sal. En Jona is soos, wat het ek nou hierso, jy weet, hoekom het jy hulle nie gedestrooi nie? Soos ek het dan deur 'n vis gegaan en alles, en nou lewe hulle nog steeds, vir wat? En dis hoekom ons moet weet, dat dit maak nie saak, hoe lyk die call wat God vir jou gegee het nie, jou omstandighede. Die duiwel wil altyd vir jou kom vra, hoe gaan God dit doen? Jy wil jouself picture, daar is ek nou Jona, en ek gaan nou daartoe wiel, en daai mense is wild hoor, hulle goeders op hulle arms, hulle is wild, hulle skik, hulle slaan mekaar al klaar op die A-veld, B-veld, C-veld, nou rok ek daarop en ek sê, die Here gaan julle wipe. Nou Jona het seker homself gepicture in daai plek inloop, en hulle gaan hom stikken slaan, verstaan jy? Maar God sê, this is the day that the Lord has made. As jy daar kom, is dit 'n ander dag, dis nie vandag nie. Jy het genade vir vandag, jy doen vandag wat jy vandag moet doen. Kom daarso. Ek het al hoeveel keer in my lewe gesien, aan dink ek dit is erg, en as ek net begin, en ek sien, dan is dit nie so erg, soos wat ek gedink het nie. Jy sal sien, gaan net, en die Here sal vir jou daar, op die oomblik sê, wat om te sê. Wanneer hy by die regsbanke kom, hy sê vir die disippels, wanneer hulle voor die regsbanke bring, moenie bevrees wees van wat julle gaan sê nie, want in daai oomblik sal die Heilige Gees vir jou sê wat om te sê. Gaan in die polisiestasie in, maak die verklaring. Okay. By die toonbank sal die Heilige Gees vir jou sê wat om te sê. Moenie vrees nie. Moenie vrees inbring in jou lewe in. Daar was hierdie ouetjie gewees, sy naam is Gideon. Jy lees van hom in Rigters 6. En ek het nie die hele Rigters 6, jy moet
Rigters 6, 7 en 8 gaan lees as jy van Gideon wil hoor. Maar Gideon is die kleinste mannetjie in sy hele tribe, en ek gaan vir julle net 'n paar versies lees uit Rigters 6 uit. The Israelites did evil in the Lord's eye, in his sight. So the Lord handed them over to the Midianites for 7 years. Nou ek sien hierdie goedes in die Nuwe Testament ook, in Romeine 2, dat die Here hulle oorgegee aan hulle eie begeertes. Die Here het die vermoë om jou oor te gee aan jou enemy, aan jou sonde, of wat ook al jy mee sukkel, as jy jou rug op hom draai. Verstaan? Laat ek dit weer lees. The Israelites did evil in the Lord's sight. So the Lord handed them over to the Midianites for 7 years. So dis asof die Here sê, dit gaan 'n seisoen vat vir hierdie varkie om reg te kom. Dit moet baie seer word en dan sal dit beter kan word, né? Ek gaan nie nou hulle help nie, ek gaan hulle eers daar los, en dan sal ek hulle later weer kom check, en dan sal hulle lekker voorbereid wees om te repent. Is dit nie heavy nie? Is dit nie veel heavy nie? Wat die Here se gees kan weggaan van jou af, en hy jou los, laat jy aanjaag, né? En jou kop half los jou, en op 'n stadium roep hy jou weer. Dis scary vir my. Dis hierdie ding van ek loop sommer en ek maak wat ek wil, en ek vrees God te veel om daar te gaan, né? Dat God sy gees wegtrek, en ek voel ek is nog alright, maar ek is lankal nie meer alright nie. Dis scary. Hoekom weet ek dit? Want wat ek kan doen vandag, is deur sy krag. En ek weet, dis nie regtig ek nie. En ek weet wat is sy krag. Nou dis wat Dawid ook bid, vat net nie asseblief u Heilige Gees van my af weg nie. Asseblief. Net anders net nie u Gees van my af weg nie. Want dit is my brieke, dis my pad, dis my lig, dis my help, en as hy weg is, dan dit ons groot moeilikheid. Dis ook wat ek sê, repent net vanaf. Weet, as jy aangejaag het, sê Here, vergewe my. Né? Ek het daai boek gesien, ek het daai boek gevat, ek het hom gelees. Ek is jammer. Jammer beteken ek sal dit nie weer doen nie. Ek sal my bes probeer om dit nie weer te doen nie. Dis al wat dit beteken. Okay? Jammer beteken ook ek vat verantwoordelikheid vir wat ek gedoen het. Jy sê nie vir die Here, is niks nie, maar is net 'n boek nie. Nee, die Heilige Gees het al vir jou gesê. Nou moet jy respond, God is God en jy is nie. So, vergewe my Here. Dis alles in geloof wat jy natuurlik doen. Né? Jy glo dat God het jou gesien en dat sy Heilige Gees het jou nou geconvict. Nie gekondem nie, conviction maak 'n pad uit. Condemnation maak jou toe. Sê daar's nie 'n way vir jou uit nie, hel toe parakkie. Die Heilige Gees sê vir jou, weet jy, dis okay. Sê net jammer. As jy soms bely, ek is getrou en regverdig om jou te vergewe van alle onregtigheid skoon te was. Hy sê daar's 'n way uit. Word net vir my beter asseblief. Word net beter. Nee. Wat gaan jy volgende keer doen? Okay, when they cried out to the Lord because of Midian, dis hy Israelite, the Lord sent the prophet to the Israelites and he said, "This is what the Lord, the God of Israel says. I brought you out from slavery in Egypt. I rescued you from the Egyptians and from all who oppressed you. I drove out your enemies and gave you their land. I told you, I am the Lord your God. You must not worship the gods of the Amorites, in whose land you now live. But you have not listened to me." So die Here sê vir hulle, kyk hierso choppers, julle is hierso as gevolg van hierdie ding wat julle gedoen het. Okay, in vers 13 staan toe die Here 'n engel gestuur om met Gideon te praat. En die mense het begin uitroep na God toe. So Gideon replied, "If the Lord is with us, why has this happened to us? And where are all the miracles our ancestors told us about? Didn't they say that the Lord brought us out from Egypt, but now the Lord has abandoned us and handed us over to the Midianites?" Then the Lord turned to him and said, "Go with the strength you have and rescue
Israel from the Midianites. I am sending you. Awesome, huh? Go with the strength that you have and rescue Israel from the Midianites. I am sending you. Weet jy wat 'n groot eer is dit as jy hierdie woorde kan hoor? Jesus sê ook, soos ek gestuur is, stuur ek julle. Gaan en lê julle hande op die siekes, genees die siekes, laat die dooies uit die dood opwek. Dit is 'n mission wat God vir jou sit en dit sit die krag op jou. Maar dit voel nie so nie, dit lyk nie so as jy beweeg nie, dit voel nie vir jou of jy dit het nie. Want dit alles kom deur geloof, dat jy dit hoor en vat en jou maak en dan loop. Verstaan jy? Okay? But Lord Gideon replied, how can I rescue Israel? My clan is the weakest in the whole tribe of Manasseh, and I am the least of the entire family. The Lord said to him, I will be with you, and you will destroy the Midianites as if you were fighting against one man. Gideon replied, if you are truly going to help me, show me a sign that will prove that the Lord is speaking to me. Don't go away until I come back and bring the offering to you. He answered, I will stay here till you return. Baie tekens. Nou, die Bybel sê in Matteus 24, dis nie aan hierdie nie, ek gaan hom nou kry, dis nie nou die vers nie. Maar dis 'n ongoddelike volk wat vra vir tekens die hele tyd. Nou, in hierdie laaste dae het ek gesien dat daar is baie mense wat agter profete aangaan en wat wil hoor wat God sê, want hulle kan nie dit reg kry om net te glo dat God het 'n goeie plan met hulle nie. Hulle wil iets anders te hoor, nog meer hoor. Mis ek dit of mis ek dit nie? Waar is ek? Wat moet ek doen? Wat moet ek doen? En ek glo die Here wil hê dat ons moet vertrou op sy woord, wat hy al klaar vir ons gegee het. Dat ek is met jou, ek is vir jou, ek is aan jou kant. Nou, en jy sal dit nie mis nie, want ek is die lewe, die weg en die waarheid. As jy in my bly, sal jy die lewe hê. As jy buite my is, sal jy nie die lewe hê nie. Hy wat sy lewe wil hou, sal dit verloor. Hy wat sy lewe vir my aflê, sal dit hê. Daai is waar ons moet vashou. Ons wil nie weet wat ook kom. Jy het 'n mission, jy wil 'n vision hê, jy wil iets in jou, mag bid dat ons die Here vra om vir jou te wys, wat is in jou hart, wat wil jy doen? As jy nie dit het nie, sê sommer net ek is available. Waar kan ek inval? Matteus 24 vers 35 staan daar, heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Dit is goed wat ons nodig het om die woord van God vir ons meer sterker en solid te maak. Hy sê, hierdie wêreld en hierdie hemel wat jy nou sien, dis net tot daar by die ozone waar ons hom gebreek het. Nou, hy sê, hy sal verbygaan, maar my woord sal nooit vergaan nie. Soos meer seker as wat ons nou kan sien, is sy woord sal nooit vergaan nie. Nou, dit is iets wat jy moet glo. Dis iets wat jy maar net moet verstaan, dat sy woorde dis 'n ewigheid, dis spirit, dis nie natural. Ja? Dis spirit, en dit sal nie verlorig, dit sal nooit wegval, dit sal altyd daar wees. Dis meer seker as die goed wat ons hierso sien. 2 Timotheus 3 vers 16 staan, all scripture is God breathed, given by divine inspiration, and is profitable for instruction, for conviction of sin, for correction of error, and restoration to obedience, for training in righteousness, for learning to live in a conformity to God's will, both publicly and privately, behaving honorably with personal integrity and moral courage. Ek het beter met Gideon te doen. So that the man of God may be complete and outfitted, thoroughly equipped for every good work. Die woord van God is alles deur die Heilige Gees
geïnspireer. Mense sê, ag man, is mense wat dit geskryf het. Dis maar net, jy weet, Paulus het seker nie 'n lekker dag gehad nie, hy praat hy nou so en hy skryf dit. Ek glo nie. Ek glo die woord van God sê, dis ons anker, dis ons rots, dis waarop ons geloof bou, en ek sal nie daarvan af klim nie. Dis ons hoop. Nou, die Heilige Gees gee vir ons stem saam met die woord van God. In Markus 11 vers 13 staan daar, and seeing a fig tree. Nou, ek gaan hierdie weer vir julle lees, baie van julle het dit al gehoor. Ek wil net vir julle sê, in hierdie wêreld het jy die verkeerde goed te veel gehoor, hoor. So om die woord van God oor en oor te hoor, oor 'n sekere saak, is beter vir jou, want dit word vasser, hoe meer jy dit hoor. Né? Daar was hierdie vyeboom, laat ek hom sommer vir julle vertel. Jesus het geloop op die pad. En hy het gesien daar's 'n vyeboom. En die vyeboom het blare aangehad. En dit het gelyk of die vyeboom vrugte aan het. Toe gaan Jesus was honger. Né? Toe gaan hy na die vyeboom toe. Toe sien hy daar is nie vrugte aan die vyeboom nie. Né? Nou sê die Bybel dat Jesus antwoord toe die boom. Kry net dit eers lekker reg om te verstaan. Die boom het gepraat. Jesus het die boom geantwoord. Sien julle dit? Wat het die boom gesê? Jy is honger en ek het nie vrugte nie. Check julle dan wiskunde. Die boom praat met Jesus. Hy praat in 'n taal wat tussen die lyne is, amper soos 'n vrou. 'n Boom praat soos 'n vrou. Jy moet maar net weet wat sy bedoel. Okay? Okay. And Jesus, verse 14, Mark 11 verse 14, it says, and Jesus answered and said unto it, the tree. The vrou is nie eat nie. She's the woman. No man eat fruit of you hereafter forever. And his disciples heard it. Ek wil vir sê, dat Jesus met die boom gepraat, né? Is 'n bietjie lekker af, né? Om met 'n boom te praat. Volgens die wêreld, né? Jy praat met jou been, jy praat met jou seertoon, jy praat. Want die disippels het dit gehoor. Dit beteken iemand moet dit hoor. Ek dink as die vliegtuig val, dan hoor almal as ons praat, né? Wat gaan sê oor die vliegtuig in die naam van Jesus? Jy sal vlieg, my ding. Verstaan? Dan hoor almal, maar as ons nou skyn alledaagse probleme sê, dan praat ons nie. Ons praat nie met die probleme. Die ding praat met ons en sê niks terug nie. Jy moet begin praat as die ding sê. Maak jou yskas oop. As niks in nie. Sê yskas. Luister vir my mooi so. Hierdie is jou laaste waarskuwing. Dit beter vir ons 'n vleisie kry, hoor. Nee, is al lekker daar praat. Dis nie die yskas nie. Spirit of lack. Okay? And so, and Jesus and the disciples heard it. And verse 19 it says, when they came, they went out of the city, and in the morning they passed by and saw the fig tree dried up from the roots. And Peter calling to remembrance and said unto him, Master, behold, the fig tree which you have cursed is withered away. En hier het ek baie geleer, want hier het ek gesien, Jesus het nie gewag en gekyk vir die boom, totdat die boom doodgaan nie. Hy het met die boom gepraat en geloop. Wanneer ons bid, dan glo ons en ons gaan aan. Ons staan nie en wag en dink, hoe gaan God nou dit doen? Dis ongeloof. Jy praat en jy loop. Staan, nou kom haal, jy gaan uit die huis uit en sê, ek laat nie toe, dat dit nou haal nie, in die naam van Jesus. Want die Bybel sê, wat ek op hierdie aarde toelaat, sal in die hemel toegelaat word. Wat ek op hierdie aarde nie toelaat nie, sal nie toegelaat word in die hemel. Dis wat die Bybel sê. En Jesus sê, die ding wat ek doen, sal jy doen en jy sal groter dinge doen. Jesus het met 'n storm gepraat. Okay, ek praat met storms, right? Jy het miskien nie van my geweet nie, maar ek praat van storms. Daar's ene wat die werk wat sy naam is storm. Ons praat met hom. Ek sê vir my hallo storm, dan sê hy hallo Jakob. Maar ek praat ook met die wind en ek praat ook met die weer en ek praat ook met die wolke en ek
release. Want God het vir my gesê, God het vir ons almal gesê, dat julle is in authority op hierdie aarde. Dit wat Adam verloor het, en aan Satan gegee het, dat Jesus gaan terugvat, en vir ons teruggegee, die sleutels. Okay? Ons is nou weer in 'n posisie waar ons rule en reign, waar ons aangestel is op die hele skepping. Ons is die laaste ding wat geskape is, voor God gerus het. God het gerus, maar hy het eintlik, I am finished gesê. It is finished, soos Jesus op die kruis gesê, it is finished. My work here is finished. Dis wat ek en jy moet sê. Wanneer ek release, wanneer ek met my mond klaar gedoen het, wat God my gestuur het om te doen, dan moet ek kan sê, it's finished, nou gaan ek slaap. Ek het klaar die geloof gerelease, ek het klaar gerelease oor my kinders, wat God sê, ek het klaar gedoen vandag se werk. My werk is om te release, wat God wil hê ek moet sê. Jou werk is ook dit, jy moet uitvind wat het is, wat jy moet sê. En wat maak jy sê? Nou, okay. En daar antwoord Jesus nou weer vir Petrus ook. Dit is nie gevra nie. Hy het net gesê, behold, the fig tree, which our cursed is withered away, and Jesus answered and said unto him, have faith in God. Have faith in God. Wat beteken dit? Dit beteken, hy geloof, dat jy hierdie authority het, om met hierdie goed te kan praat, en hulle moet luister. Dit is wat dit beteken. Have faith in God. Have faith in God. Nie in jou geloof nie, nie in mense nie. Have faith in God. Have faith in God. Nie in jou masjien nie, nie in jou toerusting nie. Have faith in God. Verstaan? Have faith in God. Markus 11 vers 23. So verily I say to you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be cast in the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he has said shall come to pass, he shall have whatever he says. Hy sal hê wat ook al hy gesê het. Ek wil vir julle sê, dit is, ek het dit al soveel keer in my lewe gesien, dit wat ek release, is wat ek sien. As ek doubt, unbelief, release, dan kan ek dit sien. Ek kan dit sien in my omstandighede. Jou omstandighede, die goeders, die name, die siektes, het name. Die goeders moet alles buig voor die woord van God. Alles, elke knie sal buig, en elke tong sal bely, dat Jesus die Here is. Jesus is die woord van God, né? Johannes 1, Jesus is die woord van God. En ek, as ek 'n woord release, dan is ek die prophet van my eie future, en ek release wat ek wil sien. Ek doen hierdie vir myself vanaand, want ek het ook negatiewe goed, weet die omstandighede, dis hoekom ek het vanaand weer praat, is omdat die omstandighede so in your face is, dat jy kan nie anders as om met hierdie natural oor te kan sien, baie keer, wat gaan aan nie. En dit wat jy sien is so groot, dat jy word oorgeneem daardeur. En jy fail om met jou spiritual oor te sien, en in die spirit te wees. En die duiwel hou ons so besig met die simptome en die goeders wat ons sien hierso, dat ons release nie die power wat ons het in die spirit in nie. En hy is soos, wow, dit werk. Kom ons klatter hulle net meer. Kom ons gee hulle meer om aan te dink. Kom ons gee hulle meer probleme. Verstaan? Ek het vanmôre, ek bespreek by die restaurant, ek het bespreek dat the wealth of the wicked will find its way back to the righteous. That's the word of God. Right? I see the angels speaking to people, and I see people coming, that they actually feel, they get a taste for our restaurant. They get en vanmiddag, toe ek ons uit kaartjies uit, was nie genoeg vir 5 kaartjies nie, en ek weet nie wat alles nie, want die woord van God werk. Die engele, die Bybel sê, they stand and they hearken to the spoken word of God. Daar is niemand anders wat die woord van God gaan spreek, behalwe ons mense nie. Die engele kan dit nie spreek, want die Bybel sê, the just, the righteous, die regverdige, sal deur die geloof lewe. Hierdie gaan nie anders te werk nie, julle.
God gaan nie iets stuur wat jou outomaties van uitbuil nie. Hy het vir jou gegee, die power, die authority en die mond om te praat. En hy het vir jou dit gelos. En vir jou gesê, kies jy nou vir my. Gaan jy lewe spreek of gaan jy dood spreek? Hierdie bly die waarheid. Dit gaan nooit verander nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar hierdie woorde bly staan. Verstaan? Die Bybel sê, so seker soos wat daar 'n nag en 'n dag is, sal daar altyd saaityd en maaityd wees. Wat jy spreek, sal jy maai. Dit wat jy release uit jou mond uit, produce after their kind. As ek dood spreek, dan release ek dood en dood sal terugkom. As ek lewe spreek, dan kom lewe terug. Sê ek gee nie om of jy 'n restaurant in die Sahara het nie. Dit is nie jou probleem hoe die customer daar gaan kom nie. Dis nie jou probleem nie. Dis God se probleem. Okay? Wat jou probleem is, jy moet sê dat die Here sal voorsien in al my behoeftes en dat wat alles wat ek doen is geseën. Waar ook al ek aanvat sal geseënd wees. Waar ook al ek my voete sit, sal ek geseënd wees. Dis wat ek release. Dis wat jy release. 5. Kry daai unbelief uit. Sê ek aanvaar dit nie. Daai snerk aanvaar ek nie. I don't believe it, I don't receive it. Daai report wat jy kry, daai dokters report, daai wat ook al report, ek aanvaar dit nie. Al my siekte, al my pyn was op Jesus op die kruis. Ek aanvaar dit nie. Ek het nou nie die enetjie, as ek siekte voel, as ek 'n aanval voel, dan sê ek vir die duiwel, how dare you touch God's anointed? How dare you touch God's anointed? Siekte, laat jy wit brand, jy het nie 'n plek hierso nie. Jy raak nie aan my nie. Ek lees dit in vers 24, Markus 11 vers 24. Sê nou raai, kan jy dit nog vat? For this reason I am telling you, whatever things you ask. Dis nou die vers na hierdie een. They shall see what they say. For this reason I'm telling you, whatever things you ask for in prayer, in accordance with God's will. En daar staan in Jakobus op, julle bid verkeerd, julle bid vir julle eie begeertes, julle dink nie aan God se wil nie, julle vra hom mis. Sê Here, ons wil net goue goeders sê, ons wil niks meer van hierdie goeders sê, ons wil al die goeders sê. Dan sê die Here, is dit vir wat? Vir wat wil jy dit hê? Hoekom? Waar is ek in die prentjie in? Okay. Whatever things you ask for in prayer, in accordance with God's will, believe with confident trust that you have received them. Jy sien, jy bid asof jy al klaar dit het. Jy bid nie asof dit nog nie hier is nie. Dis dankie dat dit al klaar so is. Dit is wat geloof is, om seker te wees in dit wat ek nog nie kan sien nie. Dis my proof van wat ek nog nie kan sien nie. Dis om seker te wees in die dinge wat ek voorhoop. Verstaan? Ek weet dat God dit gaan doen wat hy sê. Dat sy woorde nie leeg na hom toe kan terugkeer nie. Hier is goed wat ons moet praat oor. Wanneer jy desperate raak, wanneer jy dinge druk, is dit wat jy moet praat. Op jou pavement, daar waar jy loop en bid. Dankie Here dat u woord nie leeg na u toe sal terugkeer nie. Dat dit sal doen wat dit voorgestuur is. Gaan skryf die skrifte neer en gaan mediteer op hulle. Maak hulle vas. Maak hulle vir jou soos 'n rots en maak hulle die anker van jou siel. Want dit is die dinge wat gaan saak maak. Jy kan jou hele destiny change. Van lewe na dood. Jy kan jou hele destiny van blessing en curse af wegkry na blessing toe. Verstaan jy dit? Net deur wat jy gaan sê. Okay. En dan sê hy vers 25. Whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, drop the issue, let it go. Drop the issue. So that your Father who is in heaven will also forgive you your transgressions and wrongdoings against him and others. Hy sê, wat hy sê is, hier's 'n probleem hier, so as jy so staan en bid en jy onthou dat iemand iets teen jou het, drop die issue, okay? Vergewe hulle sommer gou-gou, want dit gaan 'n obstakel veroorsaak vir die prayers, dat dit nie geantwoord gaan word nie.
Dis 'n probleem hierso. Daar's vleie wat op jou sit en hulle het 'n reg om daar te sit. Okay? Efesiërs 6 praat van die wapenuitrusting. Die wapenuitrusting het 'n gedeelte na die skild van geloof. En wat dit is geloof in die woord van God. Die woord van God is soos water. Dit was 'n mens ook. Die woord van God was jou. Die woord van God is ook daar om die fiery darts van die enemy, daai pyltjies wat hy skiet in jou gedagtes in, daai goedjies, suggestions wat hy in jou koppie kom inskiet, wat hy vir jou wil kom vertel. Ek glo die engele skiet op pyltjies. Restaurant, daar wil ek nie gaan eet daar so op. As ek my geloof release, dan gaan hulle. En hulle doen hulle job. Verstaan jy? Maar hy geloof, skild van geloof, sal die fiery darts uitblus. Die duiwel skiet 4 pyle, pyle wat van vuur is. En die geloof, die water van God se woord, quench hulle. Maak hom pap. Wanneer hy goed hoor, dan sê hy nee, ek glo dit nie. Met my God is ek in alles in staat. Ek kan enigiets doen deur hom wat my die krag gee. Ek vat nie hierdie situasie of omstandighede nie. Hierdie is subject to change. This is subject to change. Hierdie ding gaan afval, hierdie kanker gaan afval, hy berei nie saam nie. Ek vat hom nie, ek release hom. Dis nie myne nie. Ek praat met hy ding. Elke naam moet buig vir die naam van Jesus Christus. Ek vat hom nie vir my nie. Verstaan? En dan, soos die vyeboom, staan jy net in geloof, want Efesiërs 6 sê vir jou staan. Staan net vas. En glo, moenie twyfel nie. Daar gaan ander goedjies kom wat jy kan op reageer, jy sê nee, ek reageer nie hierop nie. Ek staan op my woord, op God se woord. En dan sal die oorwinning kom. Dan gaan jy môreoggend gaan jy sien, die vyeboom is nou dood. Jy gaan nou sien, jou kanker is nou dood. Maar dis wanneer hulle twyfel. Dis ander mense wat toe, wat is daai spirit, life, wat Kobus van Rensburg, toe Kobus van Rensburg nog gelewe het. Toe die huisgenoot mense so toe gestuur om genees te kan word, om te kyk of hierdie nou sommer net 'n show is of wat. Well, they send people there to see if it's real. Sick people. So, they want to just see if it works. So what happened is they have Saturday nights, they have this water thing that you pass through. And then you heal, right? And they believe, but people come there with faith. They believe that they're going to get healed. That's why they get healed. Your faith will heal you. Your faith will set you free. Jou geloof is wat God kyk. Verstaan? En hulle het daardeur gegaan en het gesond geword. En hulle kon loop. En hulle het teruggegaan in die kar. En by hulle huis het hulle weer teruggekry hulle siekte. Toe sê hulle was fake. You know, it doesn't really work. Because they didn't have faith to keep the healing. Sien? En so, dit het gewerk, maar toe het hulle nie die geloof nie. Hulle het nie gewag vir die vyeboom om dood te gaan nie. Okay? Jy kan nie staan en kyk vir die haal en sê, gaan weg in die naam van Jesus, jy kan nie hier haal nie. En dan kyk jy altyd vir die haal nie. Dan gaan maak jy 'n tee, verstaan? So die keteltjie aan, dankie Here dat jy met my is, dankie Here dat die woord swaar is, dat hy nie leeg na nie toe sal terugkeer. Dankie Here dat ek is gestuur om te kan doen wat Jesus gedoen het en groter dinge sal ons doen. Nou, ek het krag op my, ek het gesalwing op my, ek is geappoint om te rule en te reign in die laaste dae. Verstaan? Ek sit saam met Jesus in die hemelse plek. Ek praat af na die haal toe, nie op nie. En in hele mindset en geloof en revelation maak dit soveel sterker as jy praat. Verstaan jy? Want ons geloof. Alright? Het jy nog? Romeine 11 of 1 vers 17 staan maar the good news tells us how God makes us right in His Son. This accomplished from the start to the finish by faith. As the scripture says, it's through faith that a righteous person shall live.
The just shall live by faith. Dit sal nie so word dat ek nie hoef my geloof te release nie. As jy in die oggend wakker word, moet jy besluit, wat wil jy sien? Wat wil jy hê? Die Bybel sê dat jy trek dit selfs aan. Beklee jou met Christus. Beklee jou met die woord van God. Ek het nie gesê in die huwelikseminar nie, maar ek kan my vrou aantrek soos ek al wil sien. Ken jy pop speel? Jy trek haar aan. Jy's beautiful vir my. Jy's 'n awesome vrou. Trek haar aan. Die Here trek jou aan met sy klere, met sy woorde, dat jy's 'n dapper held. Jy's nie 'n wurmpie nie. Jy's die pop in die stert nie. Jy's van bo in die onder nie. Dis hoe hy my aantrek. Dis hoe hy my sien. Jy sien, in jou werk is om vir jouself te sien soos hy jou sien. Nie soos die wêreld jou sien nie. Nie soos jy mense by die braai jou sien nie. Verstaan jy? Soos God my sien. Dis hoe ek my moet sien. Beklee jou met Christus. Trek hierdie aan. Jy kan die siekte aantrek of jy kan dit uittrek. Die Bybel sê, weerstaan die duiwel en hy sal vlug van jou af. Weerstaan hy siekte. Moet hom nie vat nie. Moet hom nie begin bely nie. Met jou hart sal jy glo, met jou mond sal jy bely. Moet hom nie bely nie. Ek het. Ek het nie, okay? Ek het genesing. Hierdie goed moet in lyn kom met wat God sê. Hierdie selletjies in my liggaam. Ek praat met julle, kom in lyn. Julle is deel van die creation, julle is van hier onder, maar ek, spirit man, is van daarbo. Kom vir my net in lyn, hoor? In Jesus se naam. En jy praat dit, en jy sê dit, en jy doubt nie, en jy kyk nie weg nie, jy kyk nie links of regs nie, jy kyk nie vir die storm nie, jy kyk nie vir die wind nie, hou jou oop Jesus, op die woord van God. En jy staan vas. Terwyl jy wag, staan jy vas. En jy weet, daai woorde van God, dis waar jou anker is. Wat anders te gaan jy doen? Jy kan net so, jy kan net so glo, maar dit vat dieselfde energy om te mou en te worry. Dit vat eintlik meer energy, want dit is negative, want God is nie eers daar nie. Jy weet, jy gaan soos Jonah in suid, verstaan jy? Jy gaan nou suid. Jy is besig om dit te breek nou. Jy is besig nou om dit wat jy al klaar gekry het, te verloor. Want die Here is soos, wow, ek dog ons het 'n deal hier. Ek dog jy glo, nou sien ek jy slide. Wag, laat ons maar eers weer check. Man. Dit was net so amper. Weet jy hoe naby was jy aan jou breakthrough? En toe tel jy nou weer daai baadjie op en toe trek jy nou weer. Shit. Nog 'n keer om die berg vir jou. Ag jammer, 'n chopper man. Ek wil nie so sien bly nie. Maar gaan maar net vir my weer om die berg en dan kom jy weer by hierdie hekkie. Kyk ons wat maak jy daar. En die Here se army pluk jy nie 'n toets nie, jy herhom net. Okay, jy herhom net. Jy gaan hom weer kry. En dan gaan jy hom moet pas. Dis sak, is dit nie? Maar die promotion kom wanneer jy hom pas, dan gaan jy op. Dan sien jy begin die results kry. Maar jy moet daai ding deurdruk. Jy moet deurgaan. Ek dink aan hy Pilgrim's Progress, daai movie. Deur hy misty woud wat hy loop. Ek kan nie meer sien nie, so moeg. Die goeters vat hom so in daai woud. Gaan kyk het, Pilgrim's Progress. Ek weet nie of jy dit al sien nie. En ek dink dis 'n engel wat saam was of iets om gesê, net nie ophou loop nie. Maar net nie ophou loop nie. Hy was sê, Ganesh bro, is Ganesh. As hy nou stop, is hy weg. Hou net aanloop. En net aangehou loop. En dan sal hy sien dit verby. Dan sien jy nie, dit het my sterker gemaak. Baie ding wat ek nou deur het, dit het my muscles gegee. Ek het nou in die gym van 5 gestaan. Ek het gepas. Ek het die toets gepas, dan kan jy rejoice, maak 'n braai. So net hulle daar aangebraai, eers 8:30 geëet. Ons kan nie meer braai. Okay? So one day, some of the teachers of the religious law and the Pharisees came to Jesus and said, "Teacher, we want you to show us a miraculous sign to prove your authority."
But Jesus replied, only an evil, adulterous generation would demand a miraculous sign. Right? But the only sign I will give to you is the sign of Jonah. For as Jonah was in the belly of the great fish for 3 days and 3 nights, so will the Son of Man be in the heart of the earth for 3 days and 3 nights. Hy sê net 'n ongelowige geslag vra 'n teken. Ek weet nie. Vir my is dit so, die Here wil hê ons moet in hom glo, okay? Ons moet op hom vertrou. Jonah nie, Gideon. Gideon het vir God gesê, okay, ons begin met 'n teken. As ek nou vandag hier terugkom en u is nog steeds hierso, die engel is nog steeds hierso, dan weet ek is aan, okay. Toe gaan hy, toe sê hy vir die Here, okay, wel, ek gaan hier die vliesie hierso sit, maak die vliesie nat en alles om hom droog, dat die dou nie op die grond val nie, dat dit net op die vliesie val. Toe doen die Here dit. Toe sê hy vir hom, nee, maar wag, maak nou vir my die grondjies nat en dan die vliesie droog. Toe die Here dit weer gedoen. Nou, maar die dag toe hy by die battlefield kom, toe sê die Here vir hom, hierdie jobbers wat nou saam met jou is, heeltemal te veel, hoor? 32,000, nee. Nou dink hulle, dis omdat hulle so baie is dat hulle gewen het. Vra vir die wat nie hier wil wees en dat hulle huis toe gaan. Toe waai 12,000, toe is daar 10,000 oor. Ja, 22,000 het gegaan, was net 10,000 oor. Toe sê die Here is nog te veel. Nou ek relate dit met daai signs wat Gideon so voorgevra. Sien die vliesie vanavond as dit maak hom nou droog en sal ek glo. Dan sal ek glo. Nou, dis nie 'n goeie idee nie om baie tekens te vra. En toe het die Here daai manne gestrip en die is mos die hondjie drink en die ander drink. En toe is daar net 300 mense oor, manne oor. 300 van 33,000 al. En daai man het gesê, ek is die kleinste varkie in my hele gesin, nou ons is die minste van almal, en die Here het vir hom gesê, dapper held, dis wat ek jou noem, hy is 'n dapper held, gaan met die krag wat in jou is, en gaan maak aan manne klap. Nou, en daai man is gaan oorlog toe met 300 manne. En ek dink, vanuit tekens moes hy dalk nie gevra het. Dis nie, nou gaan ons kyk, jy het nou baie gesien mos nou. Hoe wat die vliesie, laat die vliesie droog. Kom ons kyk nou, hoe glo jy my nou? Sien julle dit? So, hy het vyf in baar. Dat hy sal doen, nie in my tyd, nie in sy tyd, wat hy sê hy sal doen. Ek staan in die tyd tussen nou en wanneer hy dit doen, staan ek maar net ongeloof. Dis al wat ek kan doen. Ek kan nie vir God laat vinniger of stadiger of wat ook al nie. Ek moet weet, hy het 'n goeie plan, en daai goeie plan is beter vir my. Ek soek sy A-plan, ek soek nie sy B-plan nie, ek sê nie vir dit nie, ek praat nie dood oor die A-plan nie. Ek praat nie dood oor die A-plan nie. God het 'n A-plan vir jou. Proverbs 23 verse 7. Right, for as he thinketh in his heart, so is he. Soos 'n mens glo, so is hy. As jy die hele tyd gaan sê, dit is so bitter koud. Jy sê, dit is maar koud, julle. Weet jy, ek net vir jou sê, dit is baie koud hier so, dit is koud. Naderhand gaan jy so staan. Staan, dit is net koud, alles is koud hier so, my bene, alles is vries in my in. Dis wat vir Erik al gesê, jy kan nie alles sê nie, okay. Jy trek dit aan. Vind my net koue baadjie, gee hom vir my. Ja, as jy nie kan positief, jy weet, praat nie, los dit liewerste. Die Here sal voorsien in al my behoeftes. Bloed gaan nou na my bene toe in Jesus se naam. Pomp warm bloed deur my. Ek weet nie. Ignore dit net, as jy nie kan regs praat nie. Ons staan op die woord van God. Dit is 'n versoeking, dit is nie maklik nie, maar dit is nie maklik om reg te praat nie, want hierdie mondjie, is lekker los, hoor. Lekker. Dis die moeilikste ding, die Bybel sê, daar is
Alles is getem. Tot 'n leeu, 'n olifant, 'n krokodil, enige ding is getem, maar die mond kan niemand tem. Dit is wild. Verstaan? Maar as jy net kan weet wat is jy besig om te probeer om reg te kry, dan sal jy al beter results kry. As jy net kan weet wat moet ek met hierdie ding doen, dat as dood en lewe, dis 'n dynamite power die tussen my ore wat ek kan gebruik tot my voordeel. Hebreërs 6. Want die duiwels wag ook om te hoor wat ek sê. Net soos die engele wag die duiwels ook. Sê, gee vir ons daar 'n rapport. Pyltjies kom, jy respond op die pyltjies. Die kan. Gaan jy weer. Touch God's anointed. Dan moet jy weer gaan repent. Jy weet, Hebreërs 6 vers 18. So God has given both his promises and his oath. These two things are unchangeable because it is impossible for God to lie. Yeah, it's impossible for God to lie. As hy vir jou sê, as 'n hondjie daar buite met 2 koppe, dan moet jy maar gaan kyk as 'n hondjie daar buite met 2 koppe. It's impossible for him to lie. Therefore, we who have fled to him for refuge can have great confidence as we hold to the hope that lies before us. This hope is as strong as and trustworthy anchor for our souls. Dis 'n anker. There's 'n bootjie op die see, die wind kom, maar die woord van God, sy promises, is 'n anker. Wanneer die wind jou waai, wanneer die wolke en die golwe jou druk, dan bly die bootjie geanker op die promises van die Here. Sien jy? Dis wat jou vashou. Dis wat jou styl hou. As die wind en die storm verby is, dan is jy nog op dieselfde plek. Jy word nie gemove nie. As mense nie daai anker het nie, as hulle nie die woord van God het nie, dan move hulle all over waar die wind hulle waai. Dis ook, as hierdie suggestions en hierdie woorde en goeders kom, dan moet jy pas op dat jy nie weggeskei word. Hou jou anker vas. Gaan terug na die woord toe. Ek aanvaar nie hierdie ding wat hier kom nie. En net laastens, ek sal met klaar. Markus 5 vers 34 staan daar, and he said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace. Your suffering is over. Your faith has made you whole. Your faith has made you whole. Daai whole daarso beteken sozo. Sozo is die Griekse woord vir daai woord. Dit kan ook vertaal word as jou geloof het jou gered. Your faith has saved you, made you whole. It's delivered you. Right? What else? Complete. Ja, completed Complete you. work. Ja. Your faith has made you sozo. Verstaan? Jy moet verstaan, jou geloof gaan jou kan vrymaak, gaan jou kan heel maak, gaan jou kan red, né? En daar's meer wat gebeur as ek glo. Daar's meer wat gebeur as ek glo, as wat ek kan sien. Alright? En jy sal daai hele toets van jou, alles wat jy deurgaan, is getailor-make vir jou. Jy moet nie sê hierdie ding wat ek handle is groter as iemand anders se ding nie. Joune is presies vir jou gemaak. Jou kruisie wat jy moet dra is presies size vir jou gemaak. God ken jou kragte, hy ken jou sterkte, hy ken jou karakter. Hy sal nie vir jou boeye vermoë laat versoek nie. Daai ding wat jy kan jy. Daai geloof wat jy het is genoeg. Nou, vra vir die Here om jou geloof levels op te kry. Soos 'n gauge. Waar is jou geloof levels? Is hulle op empty of is hulle op vol? Mediteer op die woord van God en begin daai geloof levels opkry. Soos 'n battery wat gecharge is. Kom in die presence in. Anders dan gaan jy pap word. Okay? Kom in die presence in. Sê vir die mense, wow, ek gaan nou eers bid. Ek kan nie hier nou nog. Ek gaan nou eers 'n draai loop, stil word en die Here prys. Dankie dat jy vir my is. Dankie dat jy met my is. En as jy niks anders kan sê nie, help. Dit is baie mooi gebeur. Help. Help my my mond te hou. Alright, ons bid saam. Thank you, Lord. We believe and we receive this word tonight.